Simon was, Simon was een aand in Potties geweest, hier waar ons nou staan, toevallig net daar, het een ou hom toe genader, en wat jy ook normaalweg in die publiek kry, is mense van die publiek wat jou na jou toe kom en met jou gesels en goed, en dan is op tyd keer mense, as die voggies een bietjie te veel gevloei het, dan raak hulle een bietjie too much, bedoel op genaam, familiaar. Ja, familiaar, en Simon staan by die bar en iemand kom hang in hom en sê vir hom, kan hy vir my drink koop, en Simon sê vir hom, nee dank, hy stel regtig nou nie belang, die ou het een bietjie te veel gehad, en toe raak jy ou kwaad, en hy raak stamperig aan Simon, en op baie tyd, toe draai Simon net om, en hy klap toe vir Simon achter sy kop, en Simon draai toe om, en klap die ou toe, en die ou val, en hy val toe met sy kop teen een van die tafels, en daar is hy bewusloos of in een coma, en soos we allemaal weet, neem allemaal dit op selfone gewoonlik af, en die story kom toe uit, net waarna dat Simon hom geklap het, so daar is nie footage van, wat gebeur het voor die tyd nie, so het word gewys dat, Simon een baie agressieve persoon is en hy klap mense in kroe en. Die Madeleine kom uit een baie agressieve agtergrond uit. Haar paal het hulle ook geslaan en ja, seer gemaak. En toe voel sy met sy wil nie een kind in so'n environment groot maak. En dit is haar besluit hoekom sy hom wil aborteer. Sy gevoel sy beskerm die kind deur om te aborteer. En dat hy een gewelddadige pa het wat sy gehad het, which it wasn't. En toe gaan aborteer sy die kind. Ek het, was gelukkig geweest. Ek het een meer actrice gehad met die naam van Christel van den Berg. En wel as jy saam aan die toneel is, dan vat sy jou op plekke waar jy nog nooit rarig was nie. So ek kan baie dankbaar sê en dankie sê vir haar. Hoop lach. Ek is maar uit dankbaarheid. Ek dink sy het my baie gehelp ten opzicht van hoe die manier hoe sy haar rol benader het. En ek bedoel, as dat rane en haar paar oog en haar twee oogjes kies, is dan, dan raak my haarkie masseer. En klein, so ja, dit was maar my 2 cent vir die voorbereiding van. Ja, ek het ons is nog opstel geweest, ons het met Hannes Miller geskiet en hy het 2 offs vir ons geënt dat Marlijn gaan abortie kry. En ek het onmiddellik begin hy, ek was just, what, you can't do this to this couple. Want Renate het al so baie endure en Simon, hulle altyd so opgebroken. Die een na die ander teleerstelling oor die afgelope 3.5 jaar en uiteindelik het hulle nou die geleentheid dier die surrogaat wat meer as bereid is en opgewonde is om kinders of een kind vir hulle te dra. Verstaan, een ouer moet nooit een kind begrawe nie en daai realiteit my geruk. Ek wil nooit in die persoon sy voete skoene staan nie want ek weet nie wat hulle deurgaan nie. Maar om een kind te verloor op so'n manier want jy dalk nie 'n keuse gehad nie, dit is skrikwekkend en dit is my sleg en dit is maak my hartseer. Dit is wat my hartseer maak in die lewe. Dus ik nou nog dan denk wel ik huil. Want ja, dit was devastating om te spelen. Want je leeft zelfs in die karakter en je denkt, imagine wat met mij gebeurt. Like, wat gaan gebeur? Ja. Je raakt zo lief voor je karakter en die journey waarop hulle al is saam en al die teleurstellings, een na die ander. En wonder je zo al, hoeveel kan Renate en Simon als een koppel nog hanteer? Hoeveel kan Renate nog hanteer? Maar zij gaan aan. Sy kry ons af onmiddellik, sy huil vir die dag miskien, en staan sy op en sy beweeg voor en toe en sy maak so bit vergeer af van. En eventually, as jy nie met die goed deel nie, gaan jy kraak. So vir my is dit bekommernis wat voorlê. Daar kom mooi goed hiervan. Daar kom iets moois. En daar kom iets wat ek dink elke koppel kan huis toe vat.